ek wil regtig my dankbaarheid uitspreek teenoor die kiesers wat vir die Vryheidsfront Plus gestem het. Ek dink die mense beginne besef dat hulle moet 'n seggenskap kry in die toekoms van die land, en ek dink baie mense wat voorheen nie gestem het, het gaan stem, en hulle begin ook nou verstaan dat die kiesstelsel sê jy kan vir enige party stem wat jou waardes deel, jou stem tel. Dis nie 'n geval dat jy jou stem mors nie, en ek dink dis hoekom baie mense na vore getree het. Die ander aspek is, hulle het gaan kyk na die manifest van die Vryheidsfront Plus. Ons het nie net gesê dat sekere dinge aangespreek moet word nie, ons het ook gesê hoe dit aangespreek moet word. En 'n goeie voorbeeld is byvoorbeeld werkloosheid. Al die partye sê werkloosheid moet aangespreek word, die Vryheidsfront Plus ook. Maar die ander partye sê nie hoe gaan hulle dit aanspreek nie. Ons het dit uitgespel. Ons het gesê die ekonomie moet groei. Doen weg met swart ekonomiese bemagtiging. Doen weg met regstellende aksie. Stel 'n fiskale kommissie in en 'n klomp ander voorbeelde. Beperk die magte van vakbonde. Ons het dit uitgespel. Ek besluit het om die slaan terug slagspreek. Ek het voor dit met baie mense gesprek gevoer. En dan het hulle gesê, luister, weet jy wat, ons sal nou 'n bietjie iets moet doen. Ons sal moet opstaan. En dit het getoes, en ek sê, ja, ek dink ons moet beginne terugslaan. Dan sê hulle stem sak. En dit is, die kieser het, dit gee 'n idee van hoe sy gevoel is. En as jy terugslaan, dan beteken dit, jy doen iets. Jy moet iets gaan doen, en dis hoekom hulle vir ons gestem het, onder andere. Dink jy die Vryheidsfront Plus het nou 'n plafon bereik, of is daar nog ruimte vir verdere verbetering? Daar is beslis baie ruimte vir verdere vordering, en dat ons meer verteenwoordigers ons kry. Ek dink soos wat die politiek in Suid-Afrika gaan ontvou, gaan meer en meer mense begin besef, maar hier is 'n party wat die oplossing sê. Ons is nie skaam om die probleme by name te noem nie, maar ons sê ook, dat ons is ook nie skaam om te sê wie wat ons is nie. Maar dan sê ons ook, jy doen dit met waardigheid, jy doen dit met wederzijdse respect, en ons sê, hou op om vir 'n beter verlede te veg. Veg vir 'n beter toekoms. So eintlik is dit meestal ou nasionale party kiesers wat veral nou in hierdie tyd sê, maar ek kan nou weer aanklank vind by die Vryheidsfront Plus. So om te sê dit is ver regs of wat ook al, verwerp ek aanvaar dit. En nou 'n laaste vraag, wat kan ons in die toekoms van die Vryheidsfront Plus verwag, die onmiddellike toekoms? Wat die toekoms betref, ons sal met 'n robuuste debat, maar met groot respek, sal ons die belange van ons kiesers in die parlement bespreek. Ons sal, soos wat ons oor die jare nog altyd in belang opgetree het en met die ANC op ons konstruktiewe manier gebou het, sal ons voortgaan. Ons in die Vryheidsfront Plus het nou 'n baie groter verantwoordelikheid, en daai verantwoordelikheid is om gehoor te gee aan die versoeke wat ons kiesers en die mandaat wat hulle vir ons gegee het. Baie dankie.